Goeiemôre almal. Etienne het my gevra om ons 'n kort stukkie te doen oor die nagmaal. En ek het self lekker vroeg opgestaan vanoggend om net hier gaan sit en stil geraak en net vir Here gevra om ons vir ons bietjie vir my wysheid gee. En in hierdie tyd waar ons nou gisterand weer gehoor het ons nog vir 2 weke gehok en almal is onseker en niemand weet wat gaan gebeur nie is hierdie die perfekte tyd en naweek om net weer stil te raak en net weer terug te kom na ons oorspronklike plan, die plan wat God vir ons van die begin af gehad het. En te weet wat hierdie Pasga of hierdie Passover, hierdie Paasfees vir ons kan beteken. En ons lees die eerste keer van die Pasga of die Passover lam in Exodus 12. In Exodus 12 word die hele gedeelte hoe God vir Moses en vir Aaron sê hoe moet hierdie ouens die lam eet. Weet wat moet gebeur voor die aand wat die eersgeborenes dood is. En dit kom basies daarop neer sonder om alles te lees en die ouens se hele lam moet vat. Hy moet in vuur gaar gemaak word, hy moet nie gekook word. Dit gekook word nie en die hele lam moet geëet word en die bloed van die lam moet aan die deurposte gesmeer word van elke huishouding. En hierdie teken het verskeie aspekte vir die Israeliete oopgemaak. In die eerste plek is hulle beskerm. As ons gaan lees in Exodus 12 van vers 13 af, sê het in die Amplified, the blood shall be a sign for you on the doorpost of the house where you live. When I see the blood, I shall pass over you, and no affliction shall happen to you to destroy you when I strike the land of Egypt. So in die eerste plek is die bloed van die lam, wat ons nou vandag weer die bloed van Jesus is dan nou teken gewees vir die Israeliete, daai tyd van beskerming, dat geen sleg oor hulle sal kom nie, en dat hulle veilig sal wees in die tyd waar daar dan duisternis in Egypte sou wees, waar daar dan nou kinders sou doodgaan, sou hulle beskerm gewees het en die dood sou nie aan hulle by hulle deur ingekom het nie, want die bloed aan die deurposte was die teken gewees dat hulle beskerm was. Ook is die bloed die teken gewees dat hulle geregverdig was. Omdat daar bloed aan die deurposte gesmeer was, het dit beteken dat die Israeliet die kind van God is en outomaties geklassifiseer word as geregverdige en daarom is daar geen onheil by daai persoon se huis gewees nie. Goed, dan lees ons verder. As ou nou verder Exodus 12 gaan lees, het die ou die gedagte gehad dat hierdie ouens, en dit is so gewees, ek meen, hierdie Israeliete het was slawe gewees. Hulle was ouens wat in die son gewerk het en wat so begeslaan is en so hierdie ouens was nie macho mannetjies gewees of uitgerus en reg vir hierdie ding. Jy weet, hierdie ouens was moeg gewerk die vorige dag. Die son het vir hulle gebrand, die ouens het hulle geslaan. Daar ek neem aan, daar was baie van hulle wat siek was dalk of wat pyn gehad het en seer gehad het. En hierdie Pasga lam, iets wonderbaarliks gebeur met hierdie ouens hierdie spesifieke aand. Ons lees daarvan in Psalm 105 vers 37 as jy dit so toe kan blaai. En ook is hierdie ouens slawe gewees. Ek meen ons weet hoe lyk ons kan jouself indink hoe lyk 'n slaaf. Dis 'n persoon wat niks het nie. Dis 'n persoon wat lewe van die hand na die mond elke dag. Jy weet en tog het daar iets gebeur in daai Pasga aand wat hierdie ouens op 'n ander plek gesit het. Ten spyte van die feit dat daar er gevaar vir hulle was en die Israeliete hulle oorheers het die Here vir hulle in een aand hulle kom beskerm, hulle is veilig bewaar. En as dan Psalm 105 vers 37 lees, dan sê hy hierso in die Amplified, he brought the sons of Israel out of Egypt with silver and gold, and among the tribes there was not one who stumbled. Is dit nie amazing nie? Ek meen hier's 3 miljoen mense
in een, nie een, in 3 miljoen mense, ou mense ingesluit, ouens wat hard gewerk het, maak die saak nie, nie een persoon, is siek nie, het pijn of seer nie, en nie net dit nie, hierdie ouens gaan nie as slawe uit, dit is uitgelever in die woestyn nie, nee, hulle gaan uit met silwer en goud, as ons terugblaai na Exodus 12 toe, dan word het verder bevestig vir ons, Exodus 12 vers 36, wat hy hierso sê, Now the Israelites had acted in accordance with the word of Moses, and they had asked the Egyptians for articles of silver and articles of gold and clothing. The Lord gave the people favor in the sight of the Egyptians, so that they gave them what they asked, and so they plundered the Egyptians for those things. Now the Israelites journeyed from Ramesses and Succoth, about 600,000 men on foot, besides the women and the children. A mixed multitude of non-Israelites from foreign nations also went with them, along with both flocks and herds and very large number of livestock. Hier kan ons duidelik sien dat 'n wonderwerk het plaasgevind vir Egypte, ag vir die Israeliete. Dis ouens wat slawe was, wat potensieel sieklik was, wat niks gehad het nie. En met in een oomblik, in een teken, het die Here gekom en hy het in die eerste plek hierdie ouens beskerm. Hulle was veilig gewees. Hy het vir hulle hoop goed gegee, klomp beeste, goud en silwer. Duidelik is hulle nie meer slawe uit Egypte nie, hulle is ryk mense uit Egypte. En derdens is daar geen persoon wat siek was nie. Daar is nie ouens met stretchers uitgedra en almal het self geloop. En dis die wonder daarvan. So hierdie was die teken voordat Christus gesterf het. Dit was die Pasga was die teken dat die lam nog sou kom. En so weet ons vandag het Christus in die kruis vir ons gesterf en is dit reeds afgehandel, die werk is voltooi, it is finished. En ons lees dan nou in 1 Korintiërs 11 weet van wat die Pasga vir ons beteken, maar ek wil net vir julle eers net die idee gee van wat het wel vir die Israeliete beteken het, en wat het nog steeds vir hulle beteken tot vandag toe. En ek sal nou met julle deel rondom, en ek het dit al in die vorige gemeente, met vorige keer in gemeente gedeel, maar wat die ouens vandag nog rondom die Pasga doen, en wat sy effect het vir hulle het. Ek wil graag vir julle lees in Korintiërs, 1 Korintiërs 11. Ek het die Mirror Bible gedownload. Dit is een Bible vertaling wat in Frans het tooi gedoen het. En hy het net een ander manier met woorde. En ek wil dit graag vir julle lees. Ek gaan die groep het ook share, sodat almal dit kan lees. Ons as Christene is jare lank het ons hierdie gedagte gehad, dat ons moet versigtig wees om die nagmaal te gebruik. Want weet, as 'n ou nie rein en skoon is nie, of weet nie jouself ondersoek nie, dan kan jy potensiële oordeel oor jouself, weet, oordeel oor jouself eet, en dis wat hier in 1 Korintiërs 11 staan, weet, as ou die Afrikaans gaan lees, en die vraag is, hoe interpreteer ons dit vandag, en ek wil het juist in die Mirror Bible vir julle lees, want ek voel in Frans, die ding vir ons mooi uiteengesit nie so. Ek gaan lees van af vers 18, 1 Korintiërs 11 vers 18, My priority concern is that you are divided into different and distracting opinions when you gather as a church. Our focus is the nitty-gritty essence of the gospel. I believe in oneness, not divisions. The only advantage of any controversy is that the authentic becomes even more apparent in you. What I heard is most disturbing. When you get together for a fellowship meal, instead of celebrating what the Lord's communion introduced, some behave like gluttons, while others are starving. Then there are those who get wasted on wine. If you want to overindulge, then do so in the privacy of your own homes. Why despise the assembly and insult the poor in this process? This is most disgusting.
I am disappointed in you. So hier Paulus in daai tyd het die ouens mekaar gekom en in plaas van om werklik te verstaan waar die nagmaal gaan, die ouens partytjie kom hou en hulle kom eet en drink en te kere gaan. En dit is waarop hy hierso fokus om te sê dat die ouens mis die punt rondom die nagmaal en die pasgaan. En dan is ons aangaan met vers 24 te sê and gave thanks vers 23 te sê let me remind you then what we are actually celebrating in our fellow meal. The night in which the Lord Jesus was betrayed, he took bread and gave thanks, breaking the bread into portions, he said. Realize your association with my death. Every time you eat, remember my body that was broken for you. He did exactly the same with the cup, surpassing the cup after supper, and said, this cup holds the wine of the new covenant in my blood. You celebrate me every time you drink with this understanding. Met ander woorde, hier in vers 25, wat hy sê is, en 24, elke keer, so dikwels as moontlik, sê die Afrikaans, dit beteken met elke maaltyd wat ons vandag het, en elke dag het, kan ons met ons familie nagmaal hou, so dikwels as moontlik. Elke keer as ons eet, is dit een herinnering van die voltooide werk wat God vir ons gedoen het. Hy sê in 1 Petrus 1 vers 10, hy sê, he redeemed our original value, identify in innocence. He died our death and defines the life we now live. He fulfills the theme of scripture, the sufferings of the Messiah and the subsequent glory. So hier is, hy het dit gedoen wat ons moes deurgegaan het. Het Christus vir ons kom doen. Hy het gesterf in ons plek. Hy het ons sufferings op hom gevat. En dit is wat Paulus vir die ouens kom uitwys om te sê, maar dit is wat ons moet onthou. Elke keer wat ons eet, elke keer wat ons die nagmaal gebruik, met ons families, moet ons terugdink aan dit. Hy sê dan in vers 26, your every meal makes the mandate of his coming relevant and communicates the meaning of the new covenant. Nou hier in hierdie Mirror Bible wat ek met julle gaan deel, is daar redelik verduideliking rondom die Griekse woorde en Hebreëse woorde wat in die stukke vervat is. So ek gaan dit met julle deel op die groep, maar kan julle self daardeur lees. Hy sê in vers 27, so whoever does not value the meaning of the bread and the wine, keep themselves in condemnation. Hier is die oordeel wat die Afrikaanse vertaling van praat, om te sê dat die een wat nie onderskeid tref tussen die betekenis van Godse liggaam, die brood wat gebreek is, en die wijn wat sy bloed is, wat ons rein gemaakt het. Daai persoon is in condemnation. En ek sit nou verder verduidelik. Hy sê, to see oneself associated in Christ's death, in vers 28, and declared innocence in his blood, is the only worthy manner in which to examine one's own life, in the context of the new covenant meal. Anyone who partakes of this meal, in any different manner, either because of religious sentiment or merely being blazed about the meaning of the meal, eats and drinks judgment upon themselves. The human body of Christ Jesus represents the judgment of every single human life. To fail to acknowledge this is to deliberately exclude yourself from the blessing of the new covenant. Wow. And this is what I'm saying first. This is the reason why many of you are suffering unnecessarily with weakness and illness, and many have died, already died. Is dit nie amazing nie? Dis precies wat hierdie judgment of hierdie condemnation op die einde van die dag is. Die persoon wat nie die waarde besef van wat ingesluit is in hierdie liggaam van Christus, in die bloed wat gevloei het nie, mis die volle seën van die Nuwe Testament, en dit is die judgment. Nie dat jy as persoon gejudge word nie. Christus is klaar gejudge. Aan die kruis het hy die volle judgment gedra. Hy het die volle pyn gedra. Hy het die volle gebrek, tekort, alles het hy klaar aan die kruis vir ons vandag gedra. En dit is om dit vandag te onderskei, om dit te weet, dat ek is a child of God. Ek is die geseende van die Here. Vir my is die volle prys betaal.
siekte het nie meer plek in my lichaam nie. Ten spyte van symptome wat die ou mag ervaar, het Christus klaar betaal vir die siekte. En kan ons lewe spreek oor die siekte vandag om pad te vat, want hy het die prys betaal. So dit is die judgment. So ek wil net weer herhaal daar in vers 29. Anyone who partakes this meal in an indifferent manner, either because of religious sentiment or merely being blazed about the meaning of the meal, eats and drinks a judgment upon themselves. The human body of Jesus represents a judgment of every single human life. To fail to acknowledge this is to deliberately exclude yourself from the blessing. So vandag, as ons hierdie nagmaal hou, en dit net vandag, ons kan dit elke dag hou, kan ons weet, ons is geregverdig. Ten spuite van die foute wat ons het, ons sê nie vanoggend, ek sê nie vanoggend, ons maak nie foute nie. Ons maak foute. Maar die foute wat ons maak, het ons nie uitgesluit uit Godse nagmaal uit nie. Het ons nie uitgesluit sy plan en sy droom uit nie. Vandag as hy na my kyk en hy kyk na jou, dan sien hy een lam, sonder vlek of rimpel. Een persoon wat deur die bloed van Jesus gewas is. En daarom kan ons die nagmaal vandag gebruik en elke dag gebruik, sonder enige judgment. Want Christus het die volledige judgment op homself gedra. Hy is klaar beoordeel en geoordeel. En vanoggend kan ons net voor God kom staan, soos een vlekkelose lam, en weet dat, wat hou hierdie nagmaal vir my in? Dat het ingehou vir die Egypte, vir die Israeliete, in daai tyd van Egypte, het ingehou vir hulle beskerming, dat het ingehou vir hulle genesing, dat het ingehou vir hulle voorsiening, en het ingehou vir hulle om geregverdig te wees in Christus. Voor Christus was hulle al geregverdig in Christus deur die teken van die lam. En dit is my en jou deel vanoggend. As ou gaan kyk na die Pasga van die Jode, wat hulle vandag nog vier, dan sal wonderlik hoe hulle het vandag nog vier, is dit dat hulle breek die brood, of kom ek sê eerst, dan sal hulle het ongesierde brood, ons lees ook van in die woord, maar hulle noem het die matza brood, en julle kan bykie gaan google, en bykie gaan kyk, hoe lyk hierdie matza brood. Hierdie matza brood is het plat broodjie, wat vol gate is, en brandmerke op het, en strepe, en is dit nie een wonderlijke illustratie van dit wat Christus deurgemaak het nie, dat hy is deurboor en vir ons sondes en hy is gepynig so dat ons vandag gesond kan wees. Ons kan die hele gedeelte in Jesaja 53 gaan lees van wat werklik gebeur het, en dat hy onherkenbaar was as mens, eindelijk net een wese was wat asem gehaal het op die punt in tyd, want as mens was hy nie meer herkenbaar gewees vir die pyn wat hy deurgaan het. Dit wat in die flieks, wat die Passion of the Christ, wonderlijke fliek, maar dit wat daar geïllustreer word, is nie een fraksie van wat werklik gebeur het nie. Daar is nie een fliek wat gemaakt kan word om die gory detail van wat werklik aan die kruis gebeur het, vir ons te illustreer nie. Daar was fysies niks oor van Christus, hy het homself oorgegee vir ons, sodat ons heel kan wees. Nou, as die Jode vandag die Pasga vier, het vat hierdie matza broodjie, wat reeds een teken van Christus is, as jy na die fysische broodjie gaan kyk, dan deel hulle op in drie, Vader, Seun en Heilige Gees, maar hulle glo nog nie in die Seun, en die Seun moet nog kom, dit is een persoon wat nog nie vir hulle bestaan nie. Maar wat hulle wel doen, is hulle deel om in drie, en hulle vat die Seun gedeelte, en hulle draai hom in een doek of een doekie toe, en hulle stom in hulle kas of hulle bear hom. En die oomblik wat hulle vir daar siekte in hulle huis is, of daar is tekort, of daar is moeilikheid, wat onrus, dan gaan vat hulle daai Seun brood, die brood wat die Seun verteenwoordig wat nog moet kom, en hulle neem deel dan aan die broodjie. En steeds gebeur die wonderwerke, en ons word gesond. En dit is een teken wat vandag vir die Jode werk, terwyl die Jode nie in Christus glo nie. Ek wil maar net sê, hoeveel te meer
is die Pascha en die nagmaal vir my en vir jou vandag. Wat weet, as ons het onderskei, dat ons weet wat die werklike impak daarvan is, die werklike deel, die volle omvang van die werk wat Christus kom doen het in sy liggaam, en die bloed wat ons sonder vlek, sonder rimpel gesit het. Hoeveel te meer is het ons deel om voorsien te kan wees, beskerm te kan wees en gezond te kan wees in sy liggaam en dan ook sonder vlek of rimpel te staan voor God. In hierdie tyd met COVID-19, wat maar net nog een geskiedkundige gebeurtenis gaan wees, oor 'n paar jaar van nou af, kan ek vir julle bemoedig vir oggend om te sê, God het vir ons hierdie Pascha gegee, hy het vir ons sy seun gegee, wat die werklike Pascha was, wat die werklike lam was, wat reeds gesterf het, sodat ek en jy nie vandag hoef bekommer te wees, oor hoe gaan ons hierdie gevaarlike bedryf kom nie. Of hoe gaan ons hierdie oorleef nie, hoe gaan my besigheid dit oorleef nie. Ons kan vandag saam met ons families en die hele naweek en elke dag kan ons hierdie nagmaal gebruik. En ook soos die Jode, dit nie net doen om gezond te word of om voorsien te wees nie, maar om die volle omvang van die som te verstaan, kan hierdie vir ons baie meer as die Jode beteken. Kan die nagmaal vir ons baie meer beteken. Ek sien elkeen daarmee, en ek sien jou en jou familie om voorspoedig te wees in hierdie tyd en werklik te gaan besef wat die voltooide werk is. En ja, wees geseend, jy moet nie bekommerd wees oor 'n coronavirus nie. Hierdie gaan 'n gedagte wees wat vergete is oor baie kort tyd en weet net in hierdie tyd sal jy voorsiening hê en jy sal beskerm wees en jy sal gesond wees, want dit is die deel. Dit is die deel van ons wat die kinders van Christus is. Ek sien julle. I awoke to hear the jailer turn the key and push the door. Get out here, he shouted, but I stayed there on the floor, frozen in the terror that rose and filled my brain, for I knew what they intended. I could not face the pain. Then soldiers came into the cell, and they dragged me to the yard. They threw me down before a cross and brought the whip down hard. Carry it, they shouted, as I struggled to my feet. I put my shoulder under it and dragged it to the street. I stumbled through a wall of screams as they drove me through the gate. It seemed that thousands lie in the streets, their voices filled with hate. Like a wolf pack in the night that moves in for the kill. They closed the gap and followed us as we started up the hill. And it seemed I'd barely reached the top when they grabbed me from behind. They threw the cross down under me and tied the ropes that bind the arms close to the beams as they nailed the feet and hands. And they raised the cross up in the air and dropped it in its stand. Pain, I saw the cross there next to mine. There were people all around it, so I looked to read the sign. It was nailed there up above his head so the world could see the news that the man who seemed so helpless there was the king of all the Jews. And the crowd that stood around his cross made jokes about his name. They shouted, laughed, and spat on him, so I joined in the game. I said, hey, if you're the king, why don't you get us down from here? But the taunt just sounded hollow. It echoed in my ears, 'cause he looked at me with eyes that seemed to reach into my heart. They shone a light on all my lies and tore my life apart. There was more that lay behind that gaze than simply blood and clay. But knowing was too much for me. I had
to look away. I chanced another look at him while he was looking down, where the soldiers who just crucified us drank there on the ground. And although he spoke them quietly, somehow his words came through. He said, "Father, please forgive them. They don't know what they do." Then, as if they'd heard him speaking, the crowd began to roar, whipped a frenzy by the priests who urged them on to more. But the worse the accusations now, the plainer I could see the guilt of the accusers, not the one there next to me. But the man upon the other cross began to curse and swear, and his voice was filled with venom as he hurled it through the air. All the horror that was in him and had laid his life to waste came out in every syllable he flung in Jesus' face. Jesus only looked at him, but something rose inside of me. In spite of all that watched us there, it couldn't be denied, because his righteousness and innocence were shining bright and strong, and I just couldn't keep my silence. If that cursing still went on, I cried out, "Don't you fear the wrath of God, even at the end? You'll curse us both into the pit. Is that what you intend? We're only getting what we're due. We've sinned our whole lives long. But don't you talk to him that way. He's done nothing wrong." And then, with all my courage, in a voice not quite my own, I asked him, "Lord, remember me when you come into your throne." And he answered me, and even then his love was undisguised. He said, "Before the sun has set today, you'll be with me in paradise." The shouts and curses did not stop even when the sunlight ceased. But somehow in the midst of it, my soul had been released. And though the agony continued, it was still too small a price to be allowed to hear those words and to die beside the Christ. Stood beside a stream. Abraham was speaking to the multitudes before him of the unfolding of the answer to our prayers and hopes and dreams. And far across the chasm came a rumbling like the thunder, and the Prince of Peace came shining from his mouth. The power streamed, and the walls and towers crumbled, and the gates of hell went under as thousands sang the victory. Is the Lord of all.
Jesus.